Baie keer is ons geheue nie so lekker nie. Dan vergeet ons hoe goed die Here vir ons is en ons vergeet wat die Here vir ons gedoen het. En ons sien dit veral met die Israeliete wat nogal gereeld daai probleempie ondervind het. Op Psalm 105 gee die psalmdigter vir die Israeliete 'n oorsig van wat die Here alles vir hulle gedoen het. En dit is vir my 'n baie interessante deel en ek het dit nogal geniet om dit te lees, want hy sê alles wat die Here gedoen het. Dit is so asof hy vir hulle wil sê is, maar julle ly aan vergeetachtigheid of iets, want julle vergeet wat God vir julle gedoen het. Maar hierdie psalm begin by Abraham. Ons steek ook maar partykeer vas op 'n sekere punt. In Johannes 1 vers 1 sien ons, in die begin was die woord en die woord was met God en die woord was self God. In Johannes 8 vers 58 sien ons dat Jesus het vir hulle gesê, ek verseker julle, nog voordat Abraham bestaan het, was ek al daar. Want sien, vir baie mense is daar net 'n sekere punt waar Jesus is. Daar's nie 'n vroeër begin vir hulle nie. Mense besef nie dat God drie-enig bestaan van altyd af nie. Dat Jesus was altyd God. En Jesus was bereid om dit prys te gee om aarde toe te kom vir my en vir jou. Want God het 'n klomp beloftes deur die jare vir die wêreld gegee, nie net vir die Israeliete nie. En in 2 Korintiërs 1 lees ons, want al die baie beloftes van God in Christus is 'n volmondige ja, daarom is dit ook deur Christus se toedoen dat om God te verheerlik daarop. Met ander woorde, dit waarvoor jy wag, dit waarmee jy sukkel, dit wat jy oorwonder, God het klaar ja gesê. Jesus het aarde toe gekom as 'n bewys. En om te deel hieraan, het ons nie nodig om rituele te doen en besnydenis te doen en allerhande goed te doen nie. Jesus het vir ons die seël gegee van die nuwe verbond. Dit is die Heilige Gees. Moet ons nog steeds sekere goed doen? Ja. Ons moet juis ons gehoorsaamheid aan God wys uit liefde uit. Nie omdat dit 'n verpligting is nie, maar omdat ons dankbaar is dat hy ja gesê het. Kom ons onthou dat Jesus van altyd af bestaan en dat Jesus sy godheid vir 'n wyle prys gegee het en as 'n gewone mens kom leef het en aan 'n kruis gesterf het vir jou en vir my, sodat ons vreugde volkome kan wees, sodat ons geleentheid het om die ewige lewe te behaal. Dis hoekom ons lewens so moet inrig dat dit God pas. En dit is hoekom ons moet weet dat God se liefde is voorwaar volmaak. Hemelse Vader, ons loof en eer en prys U naam. En ons sê vir U dankie dat U liefde volmaak is. Ons sê vir U dankie dat U seun van altyd af daar is. Dankie dat ons voorbeelde in die Bybel het wat vir ons wys hoe U nog altyd vir U kinders onderneem. Help ons om getrou te wees aan U woord en om in alles U te soek en U te dien. In Jesus se naam. Amen.